Wragtig, Engela. Toe, gaan sit nou en eet jou muesli. Bietjie prinses eet nie muesli nie, ma. In die huis doen hulle. Ek gaan was eers jou hande. Hulle is skoon. Jy het die heel oggend met daai brak van jou gespeel. Snoekie is nie 'n brak nie, hy is 'n draak wat kan vuur spoeg. Ja, is gewonder sy asem ruik so sleg nie. Snoekie moet die vir prinses teen die aardelike reus beskerm. Hey, dis my job Hey, daar. Tiaart, hoeveel keer moet ek nog vir jou sê moenie jou toksak op die tafel sit nie. Okay. So, wat's vir breakfast? Muesli en vrugteslaai. Ek is nie op 'n diet soos ma nie. Ons speel vandag teen Affies en die coach het gesê ons moet 'n behoorlike breakfast eet, soos in spek en eiers. Hierdie bokkos gaan nie die ding doen nie. Maar ek het nie tyd vir 'n driegang maal nie. Engela, gaan was jou hande. Pas my sommer die brood asseblief. Jy weet hoekom ek nog geen moeite doen om vir julle 'n gebalanseerde ontbyt voor te sit, weet ek glad nie. Regtig. Oeg, ek moet nog berge versit van my draaie kry nie. Burger! Hy is al buite by sy bike. Burger! Hy wil jy ook hê? Mag nie op my fietjie klere mors nie. Nou gaan trek dit dan uit. Ek gaan dit aanhou vir die partytjie. O nee, juffroukie. Jy gaan nie 'n spektakel van jouself maak voor my gaste nie. Wat pappa het gesê. Ek gee nie om wat jou pa sê nie. Die keer kry jy nie jou sin nie. Want dis pappa se partytjie ook. Nie dat hy 'n vinger gelig het om te help sover nie. Voorman Friek, ek sal behoorlik gaan disinfect voor ek eet. As jy nou tyd neem, jou broer gaan aflaai en wag vir hom tot die wedstryd klaar is. Hoor. Hê wat, maar dis Saterdag. Ek en JP het georganiseer om die bike races te gaan kyk. Heel week hardloop ek soos 'n afkop hoender rond om alles reg te kry vir môre aan se funksie. 'n Mens sou dink my kinders gaan my ondersteun, maar nee, hulle kerm oor ontbyt en fietjies en motorfietsse. Maar Ek vra dat jy jou broer moet wegneem. Ek vra nie dat jy donders 'n nier skenk nie. Got you loud and clear. Toe roer jou gat. Ry versigtig, moenie jaag nie. Ons moet dit vir mamma doen. Nee, sit jy liewer die melk weg. Ekskuus. Los tog, ek doen dit eerder self. Hoekom is mamma kwaad vir my? Ek is maar net 'n bietjie senuweeagtig oor môre aand. Want mamma is altyd kwaad vir my. Ek weet ek was die afgelope tyd 'n bietjie ongeduldig met jou. Maar as môre aand se funksie eers verby is, dan vat ek jou om daai nuwe Britney Spears fliek te kyk. Net ons twee. Dis okay, pappa vat my klaar. Dis nie goed genoeg nie. Ek het suppliers wat wag. Ja, dis nie heeltemal hulle probleem as die besending nou al 2 weke lank in die hawe lê nie. Poggery strike, maak 'n plan. Ja. Die volgende keer as jy bel, wil ek een van twee dinge hoor. Of jy het alles uitgesort, of jy het vir jou 'n ander job gekry. Môre prinses. Môre, pappa. Pappa moet gaan skeer. Die fliek begin 10 uur. Was dit vandag? Ja, pappa het beloof. Ag, jy wil my skat. Ek het vergeet ons vlieg vandag Mpumalanga toe. Dis nog beter as fliek kan Snoekie saamkom. Ag, my skat, jy verstaan verkeerd. Ek en tannie Veronica gaan vir besigheid. Dis okay, daar is maar 6 sitplekke in die vliegtuig. Ag, ja, my skatjie, jy verstaan verkeerd. Dis groot mens sake. Jy gaan net verveeld wees. Asseblief, pappa, ek beloof ek sal julle nie pla nie. Jong, jou ma kry 'n oorval. Kan ek voor saam met pappa in die cockpit sit? Ek het nog nie ja gesê nie. Dit is groot asseblief. O, oh, môre. En nie 'n goeie een nie, as ek so na jou gesig kyk. Ek sit met 'n krisis. Enigiets waarmee ek kan help? Kan jy binne 20 uur vir 80 mense 'n sesgang maaltyd voorberei? Nie so gedink nie. Ek het sopas gehoor, die chef wat ons gehuur het, sit in Mauritius. Hy lê met 'n maagaandoening in die hospitaal. Hy het seker een van sy eie disse uitprobeer. Willie is in sy studeerkamer. Ek neem aan 'n koppie koffie is buite die kwessie. Waar is julle? Die blomme kan wag, Claudette. Ek sit sonder 'n chef. Môre aand sak 80 hongergaste op my toe. Wat moet ek hulle gee om te eet? Kentucky? Wat is die speletjie wat ons laas gespeel het daar een in die grot? Wag eers, skattebol, pappa wil gou net iets kyk. Hoekom loop daai streep so afdraand? Dis maar hoe dit gaan in die besigheid. Partykeer loop die grafiek op, en partykeer loop hy af. Is dit sleg as die streep so afdraand is? Nee, wat? Volgende maand dan gaan hy weer op. Dis maar hoe die speletjie werk. Iemand is in die dogbox met jou vrou. Ek is al die afgelope 12 jaar daar. Mense raak dit gewoond. Môre poplap. Ek hou van jou rokkie. Is jy 'n feetjie? Ja, en vandag gaan ek ver, ver wegvlieg. Kinders, gee man grys hare. Hou man jonk ook. Jy moet jou short kan reghou. Die kerels gaan jou drempel deurtrap agter daai enetjie aan. Ek is nog 'n bogkind, heeltemal te jonk vir boyfriends. Eerste klomp wat daar kyk, skiet ek vrek. Ek glo jou. Lyk nie te goed nie. Ek is al oor die 20 jaar in die staalbedryf. Dit sal nie my eerste nok wees nie. Dit sal weer optel. Ons kontantvloei lyk beroerd, Willie. Ek weet nie hoe gaan ons salarisse betaal nie. Ons kan vergeet om vir 'n tweede keer by 'n bank aan te klop. Die afgelope 2 maande se terugbetalings het ons gemis. Hulle gaan ons lelik kap. Hulle weet ek werk aan 'n deal met die Taiwanese. Dit kan nog maande vat. Ons het nou harde kontant nodig. Ek gaan nie daai Da Silva laat inkoop as 'n partner nie. Jy kan dit op jou maag skryf. Man is 'n donderse gangster. En jy is die Virgin Mary. Oh, sure, ek moes in die ou dae 'n paar dasie standspul om voor te kom. Maar ek het nog nooit iemand in die hospitaal in laat bliksem nie. Dis die wat De Silva nie probleme met die Unies het nie. En ek kan jou verseker, sy kontantvloei lyk baie beter as ons se. As ek hom dit inkoop, wat kry hy daar uit? Dis waaroor hy met ons wil praat. Daar moet 'n ander manier wees. Daar is nie Willie. Dis of De Silva of ons vou. Dit sal nie skade doen om hom na môre aan sy funksie toe te nooi nie. Sulke dinge tel punte by hom. Laat hom belangrik voel. Ek kan al klaar Sonja se gesig sien as Manny da Silva met sy nuutste vloesie by die country club opdaag. Eers te praat van jou stywe lip skoonma nie. Aan die ander kant. Dit maak dit amper die moeite werd. As ek daai pretensieuse klein Fransmannetjie in die hande kry. Ma, ons het twee keuses. Of ons kan die country club se chef gebruik. Nee, onmoontlik. Die man is 'n absolute moroon. Buitendien sy kos is oneetbaar. Ma, Hou op met blaar, Claudette. Wat is ons tweede keuse? Frederik Platner. Nee, dis onmoontlik. Hy wys maande vooruit bespreek. Hy sal homself beskikbaar maak, maar het gaan jou kos. Jy van alle mense behoort te weet dat geld nie die probleem is nie. Ek gaan haal my chequeboek. Hoe op aarde het jy vir Friedrich Platner op die laat stadium in die hande gekry? Ag, ek het 'n paar touwtjies getrek, smeek, gedrek. Gelukkig ken ek en Friedrich mekaar van kleintyd af. Hoekom het jy hom dan nie van die begin af gekontrakteer nie? Het Platner een of twee T's? Hy het eintlik gevra vir 'n kontantcheck. Dis ongewoon. Ons kan altyd settle vir Arnold by die country club. Ha, om my dooie liggaam. Sjoe, maar meneer Platner is nie goedkoop nie, hoor. Jy ook nie, Sonja? Andre het gevra ons moet 'n ekstra tafel insit. Daar kom blijkbaar 'n paar ekstra gaste wat nie op die oorspronklike lys was nie. Solank dit nie nog van Willie se agtertand familie is nie. Is erg genoeg dat Dottie in haar aanhangsel kom. Tannie Dottie en oom Boet is die sout van die aarde. En kom in soos gras. Ek weet nie hoekom jou pa daarop aandring om die hele gespuisie te hê nie. Dis julle 25ste huweliksherdenking. Dis 'n familieding. Wanneer laas het jy na die gaslys gekyk? Ek het. Julle gaan julle spesiale dag vier met 'n spul snobs en besigheidsmense. En jou punt is? Ek het 'n Pilates klas binne 10 minute. Enigiets anders? Niks op die stadium nie. Ek sal vir Frederik die cheque gee vir ons Nelspruit toe vlieg. Ek en meneer Brand ontmoet vanmiddag die Taiwanese konsortium. Is dit die naweek? Dis weke gelede gereël. Tipies Willie. Ons het môre 'n huweliksherdenking, maar meneer vat die pad. Ons sal betyds terug wees. En indien daar enige krisisse is, my sel is aan. Ten minste weet ek ek kan op jou vertrou, Veronica. Ek weet nie hoe Willie ooit sonder jou klaar gekom het nie. Ek doen maar net my werk. Ek hoop my man waardeer wat jy alles vir hom doen. Môre stiefmoeder. Gaan jy nog lank vat? Nie worry nie. Ek is vir die ou boude in tyds kom van hulle klas. Berne. Niks man. Nou nie persoonlik vat nie. Ek praat van die ou tantes. Is niks fout met jou lyf nie. Ek is gevra om 'n shoot te doen met ouer vrouens. Sexy ouer vrouens. Stel jy belang? Daar's nie genoeg geld in die wêreld nie. Ah, suit yourself. Ek dink jy kan doen met so 'n bietjie opwinding. Jy bring nie môre aand weer daai tert van laas keer saam nie, gehoor? Okay, ek sal 'n ander een bring, maar relax Sonja. Jy is heeltemal te uptight. Vat 'n paar kopseerpille, hè? Net 'n voorsmaakie van wat vanaand voorlê, meneer Brand. Ja, sorry Dol. Ander keer. Ons trip eers af. Baie smaaks. Nee. Ek is ernstig. Dis die eerste keer in maande wat ons saam iewers heen gaan. Is een aand alleen regtig te veel gevra? Moenie begin whine nie, Veronica. Ek kry genoeg daarvan hier by die huis. Wat is dit deesdae met jou? Is jy moeg vir my? Ek het ander dinge wat my worry. Die maatskappy gaan deur 'n slump. Presies. Dis hoekom ons uitvlieg om die Taiwanese te wine en dine. En na die tyd kan ek my ander talente op die groot baas uitprobeer. Ons het 'n jacuzzi in ons suite. Engela sal 'n bol hê. Engela. Ja, ek vat haar saam. Dis hoekom jy nie meer kan saamkom nie. Nee, wag 'n bietjie. Ek dink jy sê die trip is af. Vir jou ja. Ek gaan nog steeds. En jy vat jou kind saam, maar nie vir my nie. Ja, ek spandeer nie genoeg tyd saam met Engela nie. Sy word afgeskeep. En wat van my? Ons sien mekaar elke dag op kantoor. Dis nie dieselfde nie en jy weet dit. Ek dink dis wat jy so exciting vind. Die feit dat iemand ons enige oomblik kan uitvang. Dit werk nie meer vir my nie, Willie. Hoe lank moet ek nog so aankarring? As jy wil stop, my girl, moet jy net sê. Ek wil hê jy moet Sonja skei en klaar kry. Dit gaan nie gebeur nie. Nie sommer nie. Ek ken die reëls. Die reëls werk nie meer vir my nie. Ek verdien beter. Ja. Ek het slegte nuus vir jou, my girl. Niks gaan verander nie. As jy 'n trouring soek, probeer die hoekie vir eensaam is. Hey. Dit sal ander naweke wees, hè? Dis nie waaroor dit gaan nie. 5 jaar lank word ek soos 'n second class citizen behandel. 5 jaar lank van Sonja se stront opvreet en vir wat? 'n Aandjie hier, 'n middag daar, 'n vinnige knippie voor jou huis toe gaan. Hey. Jy weet ook hoe jy voel, dog. Nou hoekom los jy haar nie? Dit is nie so eenvoudig nie. Julle huwelik is al lank al verby, jare al. Ek bedoel julle slaap nie eers by mekaar nie. Maar dis mos waarvoor ek vir jou het. Dis mos nou die Veronica wat ek ken. My vurige kykie. Hierdie snot en trane ek dis nie jou styl nie. Behoort jou op die gat te skop. Maar jy kan nie. Ek is te onweerstaanbaar en te ryk. Nee, as mens na die boeke kyk nie. Oh, is duidelik. Dis hoef nie geld in die bank te hê om die high life te leef nie. Dis mos wat jy like, die lekker lewe. Gesponsor deur Willie Brandt. Ek sien net by jou oor die geld nie. Ek wonder hoe lank jy sal rondhang as die gaas se goue eiers begin opdroog. Dis wat sal gebeur as ek Sonja los. Sy sal my kaal uittrek. En dan kan jy jou Z3 convertible in jou townhouse in Sandton maak op baie soen. Sy sal dit ook vat. Want ek het daarvoor betaal. Jy moet nooit vergeet waar jy begin het nie, my girl. 'n Junior tikstertjie in admin. En daai tyd het jy nog bus gevang. Tot ek jou op die Kersparty raak gedrink het. So dis dit. Settle vir wat ek nou het of verloor als. Ja. Tensy jy weer lus het om bus te vang elke oggend in Greymond. Hey. Wys my weer wat ek vanaand gaan mis. Geniet die trip met jou dogtertjie. Werner, Sy lig jou kind so bietjie. ek probeer werk. Vat weg daai ding. Ah. Smile, you're on Werner's camera. Moenie met my sukkel nie, nie vandag. Veronica, ek wil jou nog vra wat van die blomme? Lyk my almal het PMS probleme vandag. Letitia. Sy is weer by daai LLB nommer. Marie Scholes. Sy is available. Great, ek hoop sy kan dit môre aand maak. Dis net jammer sy is op die paal. Since when? Sinds 4 maande gelede. Weet jy nie wat aangaan op kampus nie? Ek lê nie heeldag in die kantien rond nie, JP. Tyd om jou kursus te verander, dude. Jy het nie genoeg vrye tyd. My ma bars se aar. Ek is die groot wit hoop, die familie genius. 'n Genius sonder 'n date. En die girls is opgelyn agter jou aan. It's choosing my Sy own. moeder is net so desperaat soos ek. Wie anders is op jou lys? Zetske van Staden. Vet net. Sy's 'n bus. Hulle sê dik girls is easy. Okay. Gee hom maar lei. Maar sorg jy dat jy bo lê. Ja, Plaak, pa. Rangaf. Die goeie nuus. Die bemarkingsplan is so te sê klaar. Nou, wys my volgende week. Ek wil nie aangaan vir pa nie daarna gekyk het nie. R600 000 vir marknavorsing. Ons moet weet wie die teikenmark is. Marknavorsing is 'n rip-off. 'n Spul soets hoef my nie te vertel wie my produk koop nie. Ek weet wie hulle is. Ek deel elke dag met hulle. Tye het verander, pa. Ons moet meer koste-effektief begin dink. So is jy nou skielik die ekspert. Nog nie, maar ek het 'n paar idees. Gee my nie jou koppie breek oor die besigheid nie. Ek het nie vir pa begin werk om in die hoek te sit en mooi lyk nie. Staal is 'n tawwe besigheid. Dis nie 'n plek vir vroumense nie. En wat van Veronica? Wat van haar? Sy's in op al die groot besluite. Pa vat haar oral saam. Want sy is my assistent. Sy maak soos ek sê. Dis nie die idee wat ek gekry het nie. Sy is nou hier weg met skreeuende bande. Het julle 'n uitval gehad? 'n Meningsverskil. Maar ek bly die baas. En moenie jy worry oor Veronica nie. Ek en sy verstaan mekaar. Die stek op Akwi behandel my soos 'n skiewie en ek moet net sluk. Ek moes nou die dag haar dry cleaning gaan optel. Ek's nie haar glorified bode nie. Beslis nie. Boris verdien nie die tipe geld nie, glorified of not. Daai cheque is 'n Frederik Plattner bedoel. Hy is 3 maande gelede vooruitbetaal toe jy hom bespreek het vir môre aand se funksie. Sonja hoef dit nie te weet nie. Sy glo sy het 'n beroemde Franse chef van Mauritius gekontrakteer. Die een wat nou skielik in die hospitaal lê. Ja, sies tog. Ek moes inderdaad 'n plan maak en Sonja moes uithaal en wys. Bly ek sulke paar duisende bygelas het. Ek neem aan meneer Plattner gaan nooit daai cheque sien nie. Natuurlik nie. Dis my cashback bonus vir al my harde werk. Ek wil my na self kyk. Jy steel by die baas. Die baas wat jy sy kontantvloei probleem. Ek steel by die baas se vrou. Hierdie kom uit Sonja se persoonlike rekening. Sy sal dit nie eens mis nie. En sy dink die son skyn net jou. Ja, omdat ek spring as madam haar vingers klap. Maar dis net 'n kwessie van tyd vir haar bubbel bars. Dis tyd dat die nuwe mevrou Willie Brandt haar verskyning maak. Willie sal Sonja nooit los nie, nie eers vir jou nie. Willie dink ek kan miskien sonder my klaarkom, maar ek kan nie. Ek gaan nie ophou sonder 'n fight nie. Sien jy nie wat hier aangaan nie? Die situasie pas hom perfek. Hy het 'n mistress wat hom gelukkig hou in die bed en 'n klasie vrou in sy arm wanneer dit nodig is. Hoekom wil hy haar skei? Sonja sal hom skas hou oor van die affair. Miskien is dit tyd vir 'n heart-to-heart met vrou. Ek het gedink jy slimmer is dit, Veronica. Dink jy regtig Sonja sal sit en toe kyk hoe jy haar man vat? Sy sal vir elke sent beklei. En Willie se fortuin en jou reputasie, daarvan sal niks meer oor wees as haar prokureur met julle klaar is nie. Maar is sy reg om haar vuil wasgoed in die publiek te was? Ek dink nie so nie. Wat maak jy, ou sis? Ek skryf 'n storie. Ek is mal oor stories. Oh, maar hierdie is nie jou tipe storie nie. Dis 'n liefdesverhaal, 'n roman. Het dit 'n gelukkige einde? Ek weet nog nie. Ek dink so. Ek skryf ook stories, maar dis 'n geheim. Niemand mag dit lees nie behalwe ek. Ek sien jy skryf so in jou dagboek. Daai een wat pappa vir my gegee het, daai een met die goue sleuteltjie. En waaroor gaan jou stories? Oor 'n akelige reus wat 'n vuurtjie wil vang. Het dit 'n gelukkige einde? Nee, ek weet nog nie. Ek en pappa gaan vandag ver weg vlieg. O, oh, lekker. Daai Claudette kyk mooi na Snoekie. Ek dink jy's al weg Nelspruit toe. Lastig om van my ontslae te raak. Ek weet mos besigheid kom eers. Dit nog die laaste keer toe ek en jy in die Laagveld was. My kar het opgepak. Toe moes ons in daai kramme hotel bly. In die garage moes wag vir die part om van Johannesburg af te kom. Is nie een keer ons voet by die kamer uitgesit nie. Dis die beste 3 dae in my lewe. Ja. Dis 'n vorige leeftyd. Ek mis daai dae. Ek mis jou. Moet jy en Veronica nie by die lughawe kom nie? Sy gaan nie meer saam nie. Dis handig, sy kan my help by die huis. Kan doen met 'n paar ekstra hande. Ek vat vir Engela saam. Wat? Maar sy het so mooi gevra. Jy weet tog hoe vrek sy oor vlieg. Jy kan nie jou kind saamneem op besigheid nie, sy gaan julle mal maak. Die lodge sê daar's glo 'n kampie met 'n weesrenostertjie aan. Seker nou sê ons gaan nie eens vir Engela sien nie, maar tog te sy haar daar wegkry. Hoekom bly jy nie maar vir 'n ekstra dag nie? Dan hoef jy nie môre aan hierdie toesprake te sit nie. Ek sal hier wees. Met my penguin suit en al. Ja, voor ek vergeet. Manny da Silva kom ook. Sit hom sommer aan ons tafel. Jy is seker nie ernstig nie. My ma gaan 'n toeval kry. So what? Dis mos nie haar party nie. Jy vergeet wie se geld hierdie besigheid. Ja, wie hierdie besigheid begin het. Ja, Sonja, ek weet dit. En jy laat my ook nie vir 'n enkele oomblik dit vergeet nie. Ek het jou ma al jare gelede terugbetaal met rente. Soos ek vir Manny en sy koneksies wil nooi, dan sal ek. 25 jaar en jy meng jou nog steeds met die skuim. My ma was reg oor jou. Jy gaan nooit verander nie. Ja. Willie Brandt sal nooit goed genoeg wees vir die De Jager familie nie. Nie al die geld in die wêreld kan julle styl en julle klas koop nie. En jy? Wat het jou besiel om met hierdie gomgat te trou? Ek was lief vir jou. Was. Ek moet in die stort kom. Sonja, Wat? kom ons gaan weg. Net ek en jy. Baie nogal. Net waar jy wil. Ek skuld jou 'n behoorlike honeymoon. Ons kan môre aand na die party die pad vat. Kyk ons waar land ons op. Ons kan New York toe vlieg as jy wil. Ek sal nie nou kan wegkom nie. Kan nie of wil nie. Maar jy weet hoe besig ek is. Ja, natuurlik. Dit was maar net 'n idee. Kom pappa. Hey, kyk net hoe lyk my engelkind nou. Kom ons waai. Wat het renosters, pappa? Groet jy nie, Engelaar? Bye bye mamma. As jy môre aand laat is, vergeet ek jou nooit. Ja, Sonja. Ek sal jou ook mis. Ek is nie beskikbaar nie. Los 'n boodskap na die piep. Surprise! En dit? Ma verdien om bederf te word. Dis 'n baie spesiale dag. 25 jaar. Hel is 'n kwart eeu. Burger laat my stok uitvoer. Maar is oud. Enige iemand oor 30 is oud in jou boek. Geniet dit. Ek sal 'n stewige sessie in die gym moet insit om die lot af te werk. Kan ek die bacon en die wors vat? Nee, niks verkeerd met jou eetlus nie, pa se kind. Het Paul gebel? Nee, maar hy sal seker nog. Nou ja. Julle sal my moet help eet. Ek gaan nie alles alleen inkry nie. Ma verdien 'n bietjie bederf. Ja. Ek hoop is 'n wonderlike dag. Dankie, my kind. Hey, burger. Moenie krummels op my bed bors nie. Hi daar. Môre. Ek was reg hier. Lyk beter sal jou klere aan. Ek moet by die huis kom. Ek was so haastig. Ek is nie gewoond daaraan om langs 'n vreemde man wakker te word nie. Ons is nie vreemdelinge nie, nie na gisterand nie. Hoe het ek hier gekom? Ek kan niks onthou nie. Wat ek jou 'n bietjie refresh. Ek is nie daai tipe meisie nie. Ah, natuurlik nie. As jy eers dronk kry voordat jy van jou boerekalfinistiese idees ontslaag geraak het. Waar kan ek aantrek? Hoekom so kwaai? Ek het klaar die verbode vrugte gesien. Wat moet jy van my dink? Ek dink jy's beautiful. En ek sou graag weer wil sien. Hoekom? Jy het mos nou klaar jou one night stand gehad. Wat het jy dink dit was? Wat anders? Jy het my by 'n koshuis social opgetel. Ek kan daarom dit onthou. Ek kan onthou jy het vir my 'n drink gekoop. Ek is 'n bietjie meer as dit onthou. Jy is 'n tweede jaar drama student. En jou groot droom is om jou eie CD te maak. Het ek dit alles vir jou vertel? Ja. En ek kan jou help. Ek het contacts in die musiekbedryf. Jy weet nie eers of ek talent het nie. Ek sal graag wil uitvind. Maar as jy my nie weer wil sien nie, is dit cool. Sê my eens, Jy reg om my familie te ontmoet. Jy speel seker. Vir die groot doel by die country club en oh, ek het nie beplan om iemand saam te vat nie, maar dis voordat ek jou ontmoet het. So sê jy sal my kom. Werner, ek weet nie. Hoekom wil jy vir my vat? Want ek dink jy is onweerstaanbaar. My lang. Winkelblomme ruik nooit so lekker soos rose uit die tuin nie. Oh, hulle is perfek. Perfek, maar koud. Daar's nie passie nie. Ag, passie. Dit hou nie. Dit is in elk geval overrated. Daar's 'n hele paar digters wat met ma sal verskil. Weet jy nie een van hulle is getroud met 'n trop kinders en 'n man wat die hele tyd weg is op besigheid nie. Is dit wat 25 jaar aan ons doen? Moenie my so kyk nie. Ek's net eerlik. En ontnigter. Ek is realisties, my kind. Jy's nog jonk en idealisties. Jy loop nog met jou kop in die wolke rond. Ja, dis nie 'n sonde nie, ma was ook jonk. Ek het nie tyd om heeldag te gaan gaap nie. Ek wil gaan kyk wat in die kombuis aangaan. Ek kan my net indink hoe lyk dit na Tia daar. Die kombuis gaan wag. Ma is al ewig besig om iets te doen. Goed wat nie belangrik is nie. Miskien is dit hoekom jy en pa so verby mekaar leef. Ek en jou pa is tevrede met wat ons het. Ma is nie. Claudette, jy's 'n bogsnyter. Jy het nie 'n idee Ek kan waar sien hoe pa na ma kyk. Hy's mal oor ma. Hoekom haat ma hom so? Ek haat hom nie. Ag, is ingewikkeld. Ek het nie nou krag daarvoor nie. Kyk, tel die 7 uur op. Sien jou dan? Maak jy klein moed. Vang die tips. Les 1 moet nooit 'n girl sien met 'n mond vol kos nie, hè? Wie is sy? Marie. Mariet. Iets te M. Hoe doen jy dit? Jy weet nie eens wat haar naam is nie, maar jy het klaar geskoor. Ah, les 2, vertel 'n girl wat sy wil hoor, al moet jy lieg. Ek het dit al getraai, maar dit werk nie vir my nie. Les 3. Computernerds soos jy moet maar terugval op die ou staatmaker. Wat? Ek's game om enigiets te probeer. Kontant, moet jy. Arre, kontant. Kan ek vir ma tee maak? Nee, dankie. Haat selfone. Wat's fout? Veronica se foon is af. Ek probeer 'n SMS stuur, maar kan die ding nie deurkry nie. Gee, laat ek probeer. Oh, is hy? Dankie. Sy het gesê sy gaan die hele tyd haar selfoon aan hê. Dis Sondag, ma. Sy is nie 24 uur per dag aan diens nie. Maar jy is lus vir beklei vandag. Jy vat my oral aan. Ek wil nie baklei nie, ma. Ek kan die atmosfeer in die huis net nie meer uitstaan nie. Nee, wag, laat ek klaar praat. Jy en pa. Julle leef soos vreemdelinge vir mekaar en dis nie van gister nie. Dit werk op ons almal in. As jy nie van die atmosfeer hou nie, kan jy uittrek. Niemand dwing jou om hier te bly nie. As dit nie vir Engela was nie, het ek dit lankal gedoen. Sy het 'n ma. Net 'n naam. Hoekom dink ma leef sy in 'n fantasiewêreld? Want dis die enigste plek waar sy veilig voel, by haar fietjies. En ek is natuurlik die aaklige reus wat sy heeldag oor praat. Maar sy kan aanvoel dat jy haar verwens. Wat het sy aan ma gedoen? Kan jy nie verstaan nie, Claudette? Elke slag as ek na Engela kyk, dan sien ek haar tweelingsussie. As ek in haar oogies kyk, dan sien ek vir klein Inge. Dit was 'n kort dood, ma. Dit was niemand se skuld nie. Ek kon nie glo ek is weer swanger nie. Willie was uit sy vel uit. Al toe hy hoor is 'n tweeling. Ek onthou hy het my saamgesleep baba winkel toe. Ons het twee van als gekoop. In een van haar oudtydse dubbelstootwaandjies, ons kon die ding skaars in die kar inpas. Ja, die dag toe ons van die hospitaal afkom. Die hele familie ons ingewag om die tweeling welkom te heet. En ek wil onder die komberse gaan inklim en nooit weer wakker word nie. Dit was postnatal depression. Dis nie 'n verskoning nie, Claudette. Klein kindertjies kan skynbaar nie oorleef sonder liefde en aandag nie. Hulle hou eers op met huil en dan hou hulle op met asemhaal. Inge is dood omdat sy geweet het ek wil haar nie hê nie. Dis nie waar nie, ma. Hoekom het Engela dan bly leef? Sodat ek nooit van haar tweelingsussie kan vergeet nie, wat ek altyd kan onthou. Dit was 7 jaar gelede. Ma het lank genoeg getreur. Wel, dinge was nooit weer dieselfde tussen my en Willie daarna nie. Kon dit wees? Pa het sy bes gedoen. Ek sal nooit vergeet hoe ek en hy gesukkel om my eerste doek om te ruil nie. Ons het maar so op die harde manier geleer. Ja, Willie en sy engelkind was en is mos altyd onafskeidbaar. Terwyl ek in die kamer lê en huil het. Jy het jouself lank genoeg gestraf en almal rondom jou. Dis tyd om weer te begin leef. Sy weet waar om te begin nie. Begin by pa. Ek moet nou al 5 uur by die country club aanmeld om te sorg dat alles reg is. Nee, asseblief of 'n dankie nie. Dink jy net aan 'n lekker chickie wat jy vir jouself inbetaal het? Ek sal nooit so bitch as Sonja kan wees as ek eendag ryk is nie. Jy's klaar nie, jy's 'n sonstraaltjie. Sien jy wat die vrou aan my doen? Jy begin klink soos 'n vasgehakte plaat van ons. Presies. Ek kan nie so aangaan nie, Andrei. Dis nou of nooit. En nou, daar's nog oor genoeg tyd vir jou om in te doen. Jy kan my ander reëlings tref vir vanaand. Daar gaan nie meer 'n party wees nadat ek met Sonja klaar gekry het nie. Jy sal dit nie doen nie. Watch my. Ek is nie beskikbaar nie. Los 'n boodskap na die piep. Willie, dis ek. Sonja. Ek verlang. Ek sal graag oor wil begin, as nou so sê as jy nie omgee nie. Ek's lief vir jou. Hi ma, was pa. Hopelik op pad huis toe teen die tyd. En wat maak jy so vroeg hier? Ag, ek sal voor van wag. Ek moet dringend met hom praat. Wat gaan aan? Dis Pieter. Hy maak my mal. Pieter maak jou altyd mal. Kan nie môre met jou pa praat nie. Jy weet goed, ons vier vanaand ons huweliksherdenking. Soos ek Willie ken, gaan hy nog laat weet ook. Gaan nie tyd wees vir jou nuutste familiedrama nie. Sien. Dis hoekom ek nie met ma wil praat nie. Pappa sou verstaan. Jy kerm nie weer by jou pa vir 'n werk vir jou man nie. Hoekom nie? Hy mors sy tyd by daai maatskappy. Hulle het hom wragtig weer nie 'n verhoging gegee nie. Almal trek nou strop. Jou pa se maatskappy op. Nonsens. Pa se dik daaraan. Kyk hoe leef julle. Ek ry nou al 3 jaar met dieselfde kar. So dis waaroor dit gaan. Jy wil 'n nuwe kar hê. Ek kan hom maar vergeet van daai 4x4. Michelle, die lewe gaan oor meer as net die regte kar en die regte adres. Dis 'n nuwe een. Ek dog is al waar dit gaan in ma se boek. Wel, ek was verkeerd. Heelwat gaan verander van nou af. Solank ek ook in die tou kan staan as ma begin uitdeel, ek's moeg is. Liewe vader, kind, die lewe draai nie net om jou nie. Luister, jy gaan nou huis toe en jy gaan trek vir jou aan. En nie een woord vanaand oor jou en Pieter se geldsaake nie. Dis vir ons 'n baie belangrike dag en niemand gaan dit bederf vir jou pa of vir my nie. Hier bou heeltemal te veel werk. I have bad news vir jou, dude. Jy gaan nie daai lyf in shape kry voor vanaand nie. So what, ek het anyway nie 'n date nie. Het vet Z jou gedrop. Maar pa sê sy mag nie kerk mis nie. Bummer. Maybe kan jy jou stiefbroer vra om een van sy cast-offs vir jou te leen. Wat het Werner wat ek nie het nie? Experience, broer. Het jy die girl gecheck wat buite in haar kar vir hom sit en wag? Wat 'n girl? Nie so 'n blonde kopnommer. Lyk lekker beneuk. En 'n rooi Z3 nogals. Dis Veronica, my pa se PA. Ek wonder hoekom kom sy nie in nie. Maybe wag sy vir Werner om huis toe te kom. Hy is nie haar tipe nie. Dink jy ek sal tipe? Hoeveel nulle in jou bankbalans? Baie. Is net jammer daar's nie 'n syfer vooraan nie. Bye bye Veronica. Shut up and bou. Ek is verskriklik jammer, ouma. Sover ek weet het die kantoor 'n drywer gereël. Ek sal vir Burger vra om ouma te kom oplaai. Ek sal hom sê om nie te jaag nie. Jy kom of jy gestuur is. Bly net daar, ouma. Iemand sal nou-nou daar wees. Ek het jou ma kom sien. Sy is in die bad. Luister Veronica, kan jy my asseblief 'n groot Nie vandag nie, Claudette. Ek moet met jou ma praat. My ouma sit op die lughawe. Ek het vergeet om vir Arthur te sê. Kan jy haar asseblief gaan haal? Sy weier om saam met Burger in die kar te klim en ek moet nog die tafeldoeke en die kersse gaan optel. Is jou pa al terug? Die lodge het gesê hy en Engela is 'n rukkie gelede weg vliegveld toe. Hulle behoort seker oor 'n uur hier te wees. Nou goed, dan sal ek hom en jou ma kom sien wanneer ek terug is. Klink ernstig. Wat is aan die gang? Jy sal gou genoeg uitvind. Hels, Bels was ek gesukkel om by julle uit te kom, hè. Elke keer as ek in Joburg kom, lyk die plek anders. Tannie Dottie. Ja, in living colour, my love. Ag, nee, toe moenie net daar staan nie. Ek vrek mos van die dors. Jy weet mos, dis 7 dae se pers van vereniging af. Die ou poets ou sorry het dit amper nie gemaak nie. Waar is sy? Nee, ek het hom daar teen die bult opgeparkeer. Dan kan ons hom push start as ons moet. Ek bedoel eintlik maar is oom Boet. Nee, hom kon ek nie gepush start kry nie. Hy en sy pelle sit nogal vas voor die tien. Maar wie sy maag sal so teen etenstyd agterkom, ek's weg. My ma hou eintlik nie daarvan as mense in die huis rook nie. No offense, my lovey, maar jou ma lyk eintlik niks in die lewe nie. Sal op my op die patio gaan rook. Ek moet nog net gou 'n paar goedjies gaan optel voor vanaand. Ek's nou-nou terug. Nou, vat jou tyd, ek sal myself tuis maak. Bye. Ja, maar die plek het 'n op jazz nodig. Hier is hom geen bloody personality. Ai. Ai, toe groet jy nie jou auntie Dottie nie. Tannie. Maggies, maar jy het groot geword, Boetie, en jy het 'n lyf aan jou, hè. Jy trek na ons kant van die familie. Ja, maar sê ek eet soos 'n rusby, maar as ek nie ophou nie, dan word ek net so dik soos pa. Ag nee man, ek onthou die dae wat jou ma nie haar hande van haar einste groot lyf van Willie kon afhou nie. Ma, Ja, wie ek kan jou stories oor daai twee se gevryery vertel wie jou hare sal laat rys. Maar jy's nog te nat agter die ore. is nie. Ek word dan volgende Maart 18. Nou maar gaan skink vir my 'n rum en coke. En as jy terugkom, dan vertel ek jou alles oor seks. Ai, tog. Wie is dit? Ek ma. Kom in. Oeh. Ai, kan jy my sommer help met my rok ook? Is Dorothy al weg country club toe? Ja. Ag, dank te Vader. Kan jy glo sy kom hier ingewals en vertel my in detail van haar laaste operasie. Tussenin gee sy nog meer wenke ook. Ek moet glo meer glas dra. Ek weet wanneer laas het sy in 'n spieël gekyk? Ma? Ja, ek weet sy is jou pa se suster en dis die enigste rede hoekom ek kan nog verduur. Ag, maak net gou vir my daai boonste knoppie vas asseblief. Ah, jou pa het 'n baie goeie rede hoekom hy laat is. Hoe lyk my hare vir jou van agter? Ma. Wat sit? Daar was 'n ongeluk, ma. Burger. Pa se vliegtuig het geval. Hy is in die hospitaal. Sy. Hy is ernstig beseer, maar hy leef. Engela was saam met hom. Wat van Engela? Claudette? Engela is dood. As die stormwind waai en die blitse begin laai, as die onweer jou tref, moet jy besef ek is net om die draai. Wie gaan jou bewaar as jy dink daar's gevaar? As jy koud kry of bang is, soos die asem teen jou wang is ek daar. Lewe jou lewe, my engeltjie kind, altyd gerus. Ek is daar in die wind. Jy kan my nie sien nie, maar ek dink tog jy ken my. Altyd gerus in die weer en die wind. Lewe jou lewe, my engeltjie kind.